Hoor jy, sien jy al iets daaronder? Ah, ek sien nog niks meer, auntie. Miskien moet ons die pyp wat hier in is, wag, Miskien moet ons wat? wag. Kom hier so, kom hier. Jou bliksem. Hey, met wie praat jy? Oh, sorry, my auntie. Ek het iets gekry. Ah, dis waarvan ek praat. Wat is dit? Daar is 'n stukkie lap wat binne in die pyp ingesit het. Ja, dis hoekom die water nie kon drein uit die sink uit nie. Die bliksem. Presies my woorde. As daarom nou reg, sal die water nou kan lekker uitloop as ek skoon goed klaar gewas het. Ja, 100%. My auntie kan nou al begin rook gooi. Nee, dankie Bessie man. Jessie. Ja, het stink. Ja, Om te dink dat jy ook nog al 'n plombeer kan wees. My auntie ken nog min jokes, waar. Daar is sommer nog baie goed wat ek kan doen wat my auntie van onbewus is. O nee, soos wat nogals. My auntie het seker nog nooit gedink dat ek so mooi hare kan sny nie, né? En dat ek so mooi met water en pype kan werk nie. Dan het ek nog 'n hidden talent ook. 'n Talent wat die hele hoërskool se onnies laat skok het. Sy mevrou Louis. Sy kry nou nog die aftershock as sy my sien. En wat is die hidden talent? O nee, dis balletdans. En jy sê dis 'n hidden talent. Ja, dis my auntie daar sê. Keep it hidden. Die wêreld hoef dit nooit weer te sien nie. Nou, hoe bedoel my auntie nou? Ag nee, niks man. Dankie my kind vir die pyp man, ek waardeer dit hoor. Ag, dis 'n plesier, my auntie. Ja, jy's nat. Ja, ek is baie. So, ek moet nog geluister het. Met my auntie, aan wie skryf ek nou die invoice uit? Nee, kom eens op. Kom eens op. Kom, bliksem, kom eens op. And I thank you. Hallo julle, Thomas Haag hier van die Karoo. Dankie dat julle hierdie video gekyk het. Remember om te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.